Vriende en vriendinne, hou vas julle hoede. Ons gaan nou kyk na hierdie eksklusiewe beeldmateriaal wat ons dierbare vriend Colleen Serfontein vandag vir ons opgediep het. Wat dink julle sal dit wees? Nee, is nie antisemitiese snert of pro-Russiese snert nie. Dit is 'n geopolitiese chops en dop braai. Ons het vir Putin by hierdie braai wat opdaag met 'n donkiekar. Trump wat die Sunlight Liquid bykom. En Xi Jinping wat 'n tikkie draai gooi. En dan natuurlik Colleen wat dit saam met sy AI kelnerinne uit sy AI vliegtuig bespreek. Nou gaan kyk en ek sê, ek weet dat enige mens met twee werkende oë sal kan sien hierdie is 'n rekenaar gegenereerde snert. Maar wag en kyk wat doen ons slim vriend Colleen met hierdie inligting. Nou luister mooi. Okay. Net kyk, waar is hy? Hierdie ene. Kyk 'n bietjie. Ag, my moer oor die moer. Hoekom operate Ben Gurion lughawe nog? Hoekom? Hoekom is daar nog lugmagbasisse in Israel wat vliegtuie kan launch Iran toe? Why? As hulle Ben Gurion uitsny, waarvan af gaan die Amerikaanse tankers dan moet vlieg? Want onthou, daai vegvliegtuie kan nie Iran toe gaan en terugkom sonder 'n refuel nie. Ek wonder maar net. Word ons almal nie geplay nie? Ek sal nie verbaas wees nie. Hy sê, word ons almal nie geplay nie? Hoor julle daardie diep filosofiese insig van Colleen? Word ons almal nie geplay nie? Ek sal nie verbaas wees nie. Ja, word ons almal nie geplay nie? Nee. Die enigste iets wat hier geplay word, is Colleen wat deur AI geplay word. En dan verseker sy volgelinge wat deur hom geplay word. Colleen, as jy na 'n video kyk waar wêreldleiers saam braai, dromme speel en donkiekar ry, en jou eerste reaksie is, hier steek dalk waarheid in, dan is jy nie op die spoor van die waarheid nie. Jy is dan in 'n ander dimensie. Word ons almal nie geplay nie? Ek sal nie verbaas wees nie. Ja. Nou kom ons gaan nou maar terug na die klip. Nou nie te veel tyd aan daai snert spandeer nie, maar kom ons gaan terug na die klip waarna ons so geluister het. Colleen vra, hoekom Ben Gurion lughawe nog nie opgeblaas is nie. Nou hier kom die groot logika. Colleen kyk aandagtig na 'n AI video van wêreldleiers wat saam braai en dans. Dan skielik vlieg hy oor na Israel se lughawens en brandstoftankers. Hæ? Hoe so? Nicoline, hier is vir jou iets om te probeer verwerk. Dalk is daai braai gehou op Ben Gurion lughawe. En Netanyahu is die gasheer. Ja, okay, kom ons keer terug na realiteit. En ons praat mooi met Colleen. Colleen, my maat, die rede hoekom Ben Gurion nou nog operate, is nie omdat Putin en Zelensky en Trump en Xi Jinping saam 'n vleisie gebraai het nie. Die rede is wat hulle noem lugverdediging en geopolitiek. Maar natuurlik, in jou wêreld waar jou kanaal reeds oorgeloop het van AI vliegtuigies en AI kelnerinne, het daai grens tussen realiteit en PlayStation speletjies nou heeltemal verdwyn. So as jy iets filosofies in daai klip sien en jy glo jy sien iets dat Donald Trump saam met ou Lula skorrelgoed was, dan glo jy seker nie in die maanlanding nie. O hel. Jy glo mos nie aan die maanlanding nie. Sorry Colleen. Dan glo jy seker die maan is van groen kaas gemaak en Kersvader gaan die brandstofprys bepaal. Nee. Nou die ironie van hierdie hele storie is, Colleen vra of ons geplei word, terwyl hy besig is om sy kykers te plei met baie sukses. Met die grootste klomp, hy plei hulle met die grootste klomp digitale twak wat jy net op internet kan kry. So die les van die dag is vandag: As jy die waarheid begin soek in AI prentjies, Colleen, dan is dit tyd om jou rekenaar af te sit en vars lug te gaan skep. Want dan sal jy weet, dit is nie die waarheid wat jou plei nie. Dit is jou eie verbeelding wat jou plei. En ek sê dankie, tot volgende keer. Praat ons weer.